It's my feel-good breakfast show. We have the pleasure of hosting platinum-selling artist Elvis Blue on your feel-good breakfast show. And here he is performing the first single from the album, the Hemel. Ek dink weer terug toe ek jou ontmoet het. Alles was goed, ja die lewe was reg. Ons harte was vol, maar ons hande was leeg. Daar was soveel wat ons nog moes leer. Maar die hemel was oop. Ja, die hemel was oop. Al die deure was toe. Maar die hemel was oop. Ek kyk vandag in my kinders se oë. Elke liewe asem, 'n geskenk van bo. Hulle gaan nog vir ons lag en ons gaan oor hulle huil. Maar nie een oomblik wil ek ruil. Ja, die hemel was oop, al die deure was toe. Maar die hemel was oop. Ja, die hemel was oop, al die deure was toe, maar die hemel was oop. Kom, leg jou hande op, leg jou hande op. Al die deure was toe, maar die hemel was oop. Leg jou hande op, leg jou hande op. Al die deure was toe, maar die hemel was oop. Leg jou hand op, leg jou hand op. Al die deure was toe, maar die hemel was oop. Leg jou hand op, leg jou hand op. Al die deure was toe, maar die hemel was oop. Breakfast show, die Hemel, the first, of course, single from his latest album, Erens in die Middel van Nerens. En ek moet vra, jy het gepraat oor 2 jaar wat jy geneem het om die album by mekaar te sit. En wat was van die stories wat jou geïnspireerd het om hierdie liedjies te skryf? Yes man, kyk, 5 jaar terug het iets baie groots met my gebeur toe ek Idols gewen het. Ja. En ek het 3 albums gedoen daarna. En ek het lang gevat om hierdie te skryf, jy weet, want partymal, jy weet, as iets so groots met jou gebeur, dan jy voel soos 'n poedel wat 'n trok jaag. Okay, ja. En dan op een of ander stadium vang jy daai trok en dan wonder jy wat op aarde gaan jy nou doen. Ja, wat nou? Jy weet, wat gaan nou gebeur en waarheen gaan ek met my lewe, waarheen gaan ek met my toekoms? Ek dink baie mense voel so en dan kom jy soms op 'n plek waar jy voel hoorie, ek is bietjie nowhere. Ek is ergens in die middel van nêrens. Ja. En ek dink toe ek op daai plek gekom het in die laaste 2 jaar, is die grootste ding wat met my gebeur het, die songs wat ek geskryf het op hierdie album. En ek dink baie mense voel soms so. Wow man. En as ek nou deur die album artwork so kyk, dan lyk my jy was op 'n bietjie van 'n kontiki toer deur die land en lekker fotootjies geneem. Kyk, ek meen as ek nou hier oop maak en hier binne kyk, wat was nou die hoogtepunte van die? Ek dink wat ons gedoen het is ons het gedag wel, hoekom gaan ons nie sin toe nie? Ja. So ergens in die middel van nêrens. Hoekom gaan ons nie sin toe nie? En ons spring toe hier in Kaapstad in 'n campervan. Ja. En ons ry met al die agterpaadjies. Ons bly van die N1 af en ons ry Johannesburg toe en ons vat omtrent 8 dae
trip. Wat op aarde? En ek het net geskryf en ons het foto's geneem. En ek meen, ons bly in die mooiste land in die wêreld, man. Ja. Het moet wees. En ons het foto's geneem en is alles in die boekie. Ja. En hoe kry jy dit reg om so tussen Afrikaans en Engels in terme van die musiekindustrie te beweeg en dit suksesvol te doen? Yes, man. Jy praat ook nou baie tale, Katlego. En ek moet sê, ons het meer as genoeg tale om van te kies. As ek kon sing in Zulu of in Xhosa, dan het ek nie teen daarin ook gesing. Ek dink nie mense. Maar jy het al op Erens skouspelletjie in Zulu song. Ek het al, maar ek dink die mense moet limited wees in 'n land soos ons in oor wat se taal. Mense hoef nie net een te kies nie. Solank jy sing, man, is jy alright. Ja. So die album is nou beskikbaar wat mense kan kry op iTunes. Ja, is nog nie op iTunes nie, nog net op CD, maar oor 'n paar maande sal dit ook op iTunes wees. So. Lekker, lekker. En waar sou jy nou die binnekort? Ons 'n tour wat happen. Ek dink die beste is kom join my op Facebook en dan ek is maar all over die hele tyd. Ja, yeah, you still gotta get on Snapchat though. What's your game with I've that? I've gotta get on Snapchat. All right, Elvis Blue on your feel good breakfast show. Get the album. It's called Erens in the Middel van Nerens. Dankie vir die lekker musiek. Ons geniet jou elke keer. Dankie man. Fantastic stuff. All right, now it's time for us to catch up with the early morning headlines with Zoe.